Dis die Rockfight Rugby podcast. Welkom terug by Rockfight Rugby. Mike Potgieter is terug hier by ons. Kyk, laasweek was 'n treffer geweest. Mike, mense hou van jou, hulle hou van jou manier van praat, hulle hou van jou rugby insig en natuurlik hulle ken jou van Radio Tygerberg af. So baie dankie dat jy weer kans het om buite kom gesels, man. Dankie, welkom terug. Nee, dis 'n groot voorreg en soos ek sê, dit is altyd lekker om so 'n bietjie die passie te kan deel en veral met iemand soos jy wat ook passievol is en baie besig is. Ek waardeer dit groot voorreg. Ja, ek is dalk passievol, ek is nie so insigvol nie. Maar ek probeer my bes. Maar jy weet van rugby en ek wil graag vir jou vra, daai Springbokspan wat Rassie gisteraand aangekondig het. Ek gaan dit hier op die skerm sit en mense dit kan sien. Wat het jy gedink, jou eerste indruk het jy daai span gesien het? Wat se tipe rugby gaan hierdie span speel? Die eerste ding wat ek gedink het is dat die fokus 110% op Argentinië is. Suid-Afrika verdedig 'n geweldige goeie rekord. Die laaste keer wat Suid-Afrika in Buenos Aires teen Argentinië vasgeval het, was 1993. En alhoewel Rassie sê die statistieke maak nie noodwendig vir hom soveel saak en wat in die verlede is, en hy vat wedstryd vir wedstryd, is dit baie duidelik in die span wat hy gekies het, dat hulle gaan oor om aanvallende, aanskoulike rugby te speel en momentum te bou vir dit wat voorlê. Ja, nou, dat is net dinge wat duidelik maak hier so, hulle het laas in Buenos Aires verloor in 1993, hulle het die laas in Argentinië verloor, en hulle het in 2004 nou die dag nog verloor. Argentinië is 'n piesangskil, ons laas ek daaroor gepraat ook, né? Ja. Wat dink jy daar's enige kans dat ons met hierdie amper, ek wil nie sê gelapte span nie, want dit is alles behalwe gelapte span, 99% van die lande in die wêreld sal 'n lukke arm gee om hierdie span op die veld te kan draf, maar dis 'n span wat lanklaas saam gespeel het, dis 'n span wat baie beserings gehad het, dis 'n span wat soort van amper soos 'n laaste hoera lyk dit vir my, jy weet, nou moet jy wys wat in jou steek kan, wat ding, en wat dink jy, is daar enige kans dat ons daar kan gly in Argentinië met hierdie wedstryd? Ek wil, as trotse Suid-Afrikaner wil ek vir jou sê, nee, geen kans met die span wat gekies is nie. Maar ons het verlede week ook daaroor gepraat. Argentinië is en bly 'n baie goed afgerigte span. Dis 'n span met geweldig baie trots, met passie. In Argentinië, soos jy sê, Buenos Aires is 'n baie gunstige, kom ons noem dit dan nou slagveld vir Suid-Afrika, maar Argentinië is altyd onvoorspelbaar. Ons praat altyd van die Franse wat op die dag nie weet eintlik hoe hulle gaan speel nie. Hulle het daai bordjie verhang. Argentinië dink ek weet presies waarvoor hulle inlaat. Hulle weet hoe hulle sal wil speel. Hulle ken die Springbokke. Hulle het die voorreg om deel te wees van 'n kompetisie waar hulle speel teen die beste in Nieu-Seeland, Australië en Suid-Afrika natuurlik. En ons het gesien die waarde wat dit toevoeg op hulle spel. Nou voeg jy 'n afrigter by wat geweldig passievol is, baie trots is en baie slinks is. Argentinië gaan 'n baie moeilike wedstryd wees, maar ek dink dit gaan 'n mooi wedstryd wees. Opvallend ding vir my gisterand met die perskonferensie met Rassie en Sasha daar is, Rassie het inteendeel 'n paar keer met mense vra vir Sasha gevra dat Rassie hulle om in die rede geval het en die vraag namens hom geantwoord het, nie om ongeskik te wees nie, maar dis asof hulle 'n punt daarvan maak om te sê, mense, ons kyk nie na die Greatest Rivalry Tour nie, ons kyk na hierdie naweek se wedstryd, want die vraag was in die aard van, hoorie Sasha, maar sien jy nou uit in die Greatest Rivalry, dink jy gaan gekies word van 'n Manie of Andre wees? Dan kom Rassie in en sê, nee, ons kyk nie na daai, ons kyk na hierdie wedstryd. En die ander vraag was gewees, ouens soos Elrich en Cameron, wat so van op die randjie van die span is dit hulle kans om in die span in te kom vir die Greatest Rivalry? Kom Rassie in? Nee. En het nogal 'n bietjie adamant geraak, driftig. Jy weet, dit lyk of hy nogal 'n bietjie geïrriteerd raak daarmee. En dis 'n tema hierdie. Dink jy daar's ietsie wat krap? Dink jy ons het dalk die Springbokke is dalk 'n bietjie meer bekommerd as wat ons dink? Want ek het laas keer gesê, 'n span wat so lank laas saam gespeel het, gaan sukkel met kohesie. As jy dit spesifiek in hierdie selfde perskonferensie genoem ook. Ons het laas in November gespeel. Argentinië het All Blacks het elke eerste wedstryd in die nasiekampioenskap bietjie stotterend en bietjie sukkelend en raak elke naweek al hoe beter. Hierdie span is 'n koue span. 'n Span wat ek nou nog gesê het, ek dink ons gaan sukkel met kohesie. Ja, dan kan die Argentyne kies 10 nuwelinge, ouens wat nog nooit voorheen vir Argentinië gespeel het nie na bewering. So ek verstaan dit gaan sekerlik baie gaan 'n gelyke speelveld wees, maar ek dink tog die Springbokke is 'n klein bietjie meer bekommerd oor die kohesie eerder as die talent. Ek moet met jou saamstem, MW. Vir my die groot ding, en ek wonder of Rassie nie so bietjie skerm, as gevolg van 'n paar redes nie. Iets wat vir my uitstaan is die gevaar om te ver vooruit te kyk. En Rassie is bekend daarvoor dat hy baie goed vooruit beplan. Ons weet hy het al klaar die verblyf en die oefenvelde en alles vir die wêreldbeker reg gekry. En hier is dit nou 'n situasie waar hierdie Greatest Rivalry, het ons verlede week al genoem, word so opgeblaas in die media dat jy probeer amper half jou spelers beskerm teen dit wat voorlê. En die belangrikheid van om wedstryd vir wedstryd te vat. Nou kom ons
draai nou nie doekies om nie. Rassie sou lankal al met sekere spelers gepraat het wat hy weet gaan teen Argentinië gespeel het. Ja, beserings hier en daar het dalk nou 'n impak gehad en bietjie sy planne gederail as ek die Engels nou kan gebruik. Maar Rassie het die grootste kern van sy spelers reeds vooruit voorberei vir dit wat vir Argentinië lê. So die spelers dink ek nie is onder enige illusie nie. En dan wanneer die media sekere vrae vra om so 'n bietjie te kyk, wat kan ons kry uit Greatest Rivalry uit as gevolg van die aansien wat dit geniet? Dink ek is dit baie maklik vir 'n afrigter om te sê, kom ek beskerm net my speler teen dit wat is en hom herinner dat die fokus is op Argentinië. So ek dink dit is so 'n bietjie tweeledig in die sin, ek dink hy wil die speler ook herinner. Ons kyk nou na Argentinië. Vir die media dink ek is dit half daai frustrasie want ons is opgewonde en ons sien Argentinië baie keer net as 'n soos jy gesê het geregtelik uitgewys het om bietjie wedstrydtyd vir spelers wat baie koud is en baie lank lank saamgespeel het te kry. Vir Rassie dink ek is dit die uitslag een van momentum vir dit wat voorlê soos wat ons al 'n paar keer verwys het. Ek het ook gesê dat ek dink die spelers het te veel ervaring. As jy gaan kyk na die Springbok span wat jy nou verwys het wat gekies is vir Argentinië. Dis spelers wat die opset ken, dis spelers wat die wedstrydplan ken, dis spelers wat die groter prentjie weet en verstaan van dit waarmee hulle besig is. Ek dink egter wedstrydtyd speel 'n baie belangrike rol, maar hierdie ouens is eenvoudig net te ervare om nie saam te kan speel nie. Dis nou in my opinie, maar ek dink dit gaan soos jy gesê het ook in die Nasiebeker het ons gesien dis maar raak en tak en stamp en stoot so 'n bietjie om momentum te kry. Die een wil ek sê voordeel wat ek dink uit die Nasieskampioenskap geleer kan word is, ja, Rassie het 'n groep en daar's baie diepte, daar's baie ervaring, daar's baie jong spelers wat besig is om hulle hand op te steek, maar ek dink Rassie het die groter prentjie gesien in terme van wat doen ek as ons 'n besering kry en hier is spelers wat dalk hulle toets of twee onder die belt het, maar die groter prentjie is dat daar voorbereiding getref is en dat Argentinië nie net 'n voorbereidingswedstryd is. Ja, nee, ek dink jy's reg. Ek dink in baie opsigte is hy dalk sê ook of wen natuurlik wil hulle wen, maar hy wil hy het 'n paar ander goed ook genoem wat hy uit hierdie wedstryd uit wil neem. Natuurlik word presies wat jy nou gesê het, hy wil sien hoe lyk die werklike diepte of dit weet is nog een ding om 'n klomp name te hê. Die een ding wat ek dink oor die cohesie wat dalk 'n punt is om te maak hier so is hierdie spanne speel al lankal in die kampe teen mekaar. Dis ons weet as die Springbokke oefen hulle lewendig. Daar's nie van touch rugby speel of enigiets is dit nie. Hulle speel en as jy seer kry jy seer. En dis een van wat die Bulls afsit vir Jan Ackerman vir my gesê het, hy het nie daai leakse nie, want as iemand by hom seer kry, het hy nie iemand om hom mee te vervang nie. Rassie tel die telefoon op en bel iemand in Japan en daar's volgende ouetjie op die vliegtuig. Dit is so maklik soos dit. Onbeperkte diepte, noem dit maar so. So ek dink dalk die cohesie is minder van 'n probleem as ons dink. Ek dink hulle is tog 'n bietjie bekommerd daaroor. Jy weet, daar's net een toetswedstryd oor voor die All Blacks. En die All Blacks is nou wat 2,5 weke weg. Dis naby. Ja, ek is nog 'n bietjie bekommerd, ek moet sê, maar ek wil gou meer vinnig praat oor die span. Name wat my oog gevang het wat nie daar is nie. Keon Horn, ek het verwag hy gaan 'n kans kry. Ek het gedink hy word geoormerk as die volgende Willie Leroux. Hy kan ook op 10 instaan en 15. Nou, daar's hom actually op 10 gespeel. Nie net as instaan weet hulle ruil uit of iets nie. En om vir Fassie terug te bring is dit vir my nogal daar's nog vir my 'n bietjie van 'n vraagteken. Ek praat ek nie sy talent of enigiets nie, maar ek dink net Keon Horn is 'n meer veelsidige speler. Hy kan dalk bietjie meer vir die Bokke beteken. Wat is jou gedagte agter daai een? Ek stem 100% met jou saam. Kyk, ek is 'n groot ondersteuner van Apelele Fassie. Ek dink daar is min spelers so geweldig betroubaar en goed en vol selfvertroue onder die hoofbal. Ek dink nie Nieu-Seeland is 'n span, ons het dit gesien in die Nasieskampioenskap wat so baie skop nie. So dit bring daai een vraagteken in terme van Apelele Fassie se betrokkeheid by die span, want ons weet sy sterkpunt is onder die hoofbal. Ek stem 100% met jou saam. Keon Horn is 'n veelsidige speler en wat vir my uitstaan van Keon Horn is ten spyte van die onervare kant wat hy bring in terme van die min wedstryde wat hy al gespeel het en toets het, lyk dit asof hy net eenvoudig vol selfvertroue is. Hy speel baie aanskoulike rugby, hy speel aanvallend en hy kan skuif van loskakel. Ons het gesien hy het self in daai vorige wedstryd wanneer jy verwys waar hy loskakel gespeel het iemand soos Andre Pollard op binnesenter ingeskuif en hy het vol selfvertroue gewys. Die groot ding vir my wat ek sien in die agtergrond, en ons praat baie oor Rassie, iemand soos Keon Horn moet geweldig baie selfvertroue hê om te weet dat Rassie Erasmus vir hom sê, gaan op die veld, okay, Andre is reg om terug te kom en kom kan, maar jy skuif my in posisie, ek hou jou op loskakel, Andre skuif.
So vir 'n speler dink ek dit is 'n geweldige groot kompliment om te sê bly. So jy gaan daai selfvertroue hê want jy weet jy die ondersteuning van die afrigter. En ek dink dit is iets wat Kevin Hond bring, daai selfvertroue, maar ook die die manier hoe hy speel. Is hy som heeltyd op. Hy hou jou as oppositie heeltyd aan die raai. Ons het gesien hy het 'n baie akkurate skopteel wat hy die balle kan kant toe En stuur. ver. Baie goed. Baie goed met dit op. En as hy hardloop met die bal, hardloop hy met 2 hande op die bal. Jy weet nie eintlik gaan hy nou 'n paas of wat hy gaan doen nie. So ek dink vir die oppositie is dit een van daai spelers wat jy definitief kan dophou en ek dink daar's 'n guldige geleentheid gemis om hom nie te stuur nie. Ek dink die gevoel is eerder dit het presies gesê het. Kevin Hond is vol selfvertroue. Hy het nie nodig om nog 'n bietjie weet 'n klop op die skouer te kry nie. Apelele Fassie is een van daai spelers wat al hoe beter speel, al hoe meer hy speel. Ek dink dis meer 'n kwessie van kry hom dalk bietjie meer ryf hom bietjie op, maak hom bietjie warm, jy weet, laat die engine bietjie idle. Nou met hom so. En dan die ander ding wat ek wil vra is, ek het gewonder of dalk eerder vir Hooker op sentrum moes gespeel het en vir Moody op vleuel nie. Ek dink net Moody vir my is 'n beter vleuel, veral met sy weet hoe goed hy in die lug is. Ek sal nooit vergeet nie. Ek praat baie daaroor, daai toets teen Australië teen Corbett wat hy die bal uit die lug uit gegryp het. Die Australië wil nog kyk waar is die bal toe druk ons al 'n 3 dae. Ja. Ek wonder oor daai en is Moody 'n 13 of is hy 'n vleuel en ek dink Hooker jy kan hom as dit laat speel, ou het soveel talent. Maar ek dink hy sou beter gedoen het op senter is my vraag. Ek dink Ethan Hooker is juis een van daai spelers en ek wil amper vir jou sê dis die ongeluk of gevaar by die voordeel wat iemand soos Rassie het. Jy het geweldige groep talentvolle spelers waaruit jy kan kies. Die gevaar waarmee hy sit is dat jy te veel veelsidige spelers in verskeie posisies begin speel dat hierdie speler basies dan begin deur mekaar voel. Ek dink Ethan Hooker is een van daai spelers wat 'n veelsidige speler is soos jy sê op senter en op vleuel gaan hy goed doen. Hierdie jonger spelers wat besig is om deur te kom, gaan ook weer die geleenthede aangryp. As ek 'n kans kry om die groen en goud op my kop te trek, gaan ek doen wat ek kan doen om te wys ek behoort dit. Iemand soos Caden Moody is een van daai veelsidige spelers wat ek dink meer dikwels as nie op vleuel gesit moet word. Ons het gesien die krag waarmee hy hardloop, ons het gesien die talent wat hy het en dis een van daai vleuels wat ten spyte van die feit dat hy nie oorweldigend groot is nie, verskriklik sterk is op sy boot. Hy's geweldig sterk in sy bolyf ook. So dit vat meer dikwels as nie 2 spelers om hom plat te trek. As jy dan kyk na die oppositie, wonder ek of daar nie iets in Rassie se gedagtes was wat wie kies ek vir die situasie en scenario waarin ek myself nou bevind in Argentinië vir argument so dalk. Ek dink daar's 'n bietjie die Engelse gesegde sê dit so mooi horses for courses. En ek dink dis een van die goeders waarmee Rassie Erasmus op die stadium effens sukkel, maar ook gelukkig is mee. Ek het die voorreg om te kan kies wie daar is vir die situasie waarvoor ek voorberei. Dis 'n goeie punt wat jy maak want hulle het vir hom gevra vir Rassie nou. Jy weet baie van die Argentyne ken hy nie eers nie. Jy weet baie van hulle is blykbaar 7 spelers, daar's 10 ouetjies wat nog nooit vir Argentinië gespeel het nie. Hoe berei jy voor vir daai tipe ouens? Self wat jy dan kan doen is daai ou kliseë van ons fokus op ons eie spel. Jy ken nou ja, dit help nou nie jy stuur soos ek sê 'n vliegewig op teen Mohamed Ali nie. Al is dit jou eie spel, jy gaan verloor. Jy moet weet wat min of meer waarteen jy opdraf. So ja, ek hoor dit jy sê, dit is definitief horses for courses. Ek speel bekommerd oor Moody se vorm. Jy weet hy was nou nie werklik op die brand gespeel in die URC nie. Bietjie van 'n skokkende eindstryd gehad, daai afklap wat hy gehad het teen Leinster. Dit het die Bullespan heeltemal op die agtervoet gesit. En dis vir my so bietjie sukkel met die selfvertroue terselfdertyd. Dieselfde spelers as hulle by die Springbokke instap, Andre Pollard is 'n goeie voorbeeld, man van die wedstryd teen Skotland, daar 2 skokkende wedstryde vir die Bulle. Daar's iets anderser in die Springbokke se waterkannetjies of ietsie, ek weet nie wat dit is nie, maar dit is asof vir daai vormprobleme sommer by die deur uitgaan. Wat dink jy van die Moody se vorm oor die algemeen hierdie jaar? As jy gaan kyk na iemand soos 'n Moody. Ja. Moody se tipe spelpatroon pas baie makliker by 'n vinniger wedstrydplan. Nou sit jy om by die Bulle waar daar 'n gebalanseerde wedstrydplan is en ek dink die tyd wat hy uit was en nie beskikbaar was by die Bulle en so nie, het 'n groter impak gehad op hom as individu. So die rede hoekom ek nou praat van die fisiese aanslag en so aan, as jy kyk die tyd wat jy nie is nie. Ons het nou gepraat oor Apelele Fassie wat wedstrydtyd onder die belt nodig het om beter te word. Iemand soos Moody moet daai fisiese wedstryd speel sodat hy beter kan word, sodat hy meer selfvertroue kry. Ons weet hy is 'n speler wat in die oomblik kan hy 'n wedstryd vir jou draai. Ek dink dis nie daai wedstrydtyd wat hy nodig gehad het om dit te kan doen. Ja, ek hoor jou.
Ek hoor jou, ek wil net baie keer oor die hele ding, weet die manier van speel vir die Bulls, die manier van speel van die Springbokke, of die manier van speel vir die Sharks en die manier daai aanpassing. Jy weet ons sien baie keer, ons praat baie keer oor Ierland wat nou so sukkel met hulle verdediging, want Leinster speel verdedig so onder Jacques Nienaber, maar by Ierland moet hulle op 'n ander manier verdedig en dan kom hulle weer terug by Leinster dan ek wonder wat se effek dit het, maar dis 'n storie vir 'n ander dag. 'n Ander ding wat my oog gevang het is natuurlik Cameron Hanekom op nommer 8. Nou Cameron Hanekom is soos die absolute 180 grade teenoorgestelde van ou soos Jasper Wiese. Dit sê vir my ietsiekie wat ek graag wil sien. Wat dink jy van daai keuse? Want ek is so 'n bietjie bekommerd oor Cameron of hy bietjie geneig is om beseer te raak. Ek hoop nie, ek wil nou nie iets oor hom uitspreek. Dis laat weet wat ek bedoel nie. Ek bedoel maar net hy lyk baie keer vir my sy 'n bietjie broos is met daai hamstrings van hom en alles, maar man, wat 'n speler. Maar wat verwag jy van hom? Wat dink jy hoe gaan hy speel as agter? As hy daardie dag sê die enigste tyd wat jy in nommer 8 is wanneer jy skrap. Die res van tyd kan enige plek op die veld wees, lyn staan en maak die saak, solank jy twee lang ouens in lyn staan het wat die Springbokke wel het, dan's Bob jou ankel. So wat dink jy van daai keuse op 8? As ons praat oor iemand soos Kalen Moody wat se as individu 'n spelpatroon by die Bulls is een manier, by die Springbokke is 'n ander manier. Cameron Hanekom is 'n fenominale speler. Maak nie saak waar en vir wie hy speel nie, hy gaan sy beste speel. Dis 'n individu wat inpas by 'n wedstrydplan, maar as jy luister na wat Rassie sê, 'n agste man is 'n agste man in die skram. Daarna kan hy weet waar hy is. Ek dink dis waar die balans in die Springbokke is en waar 'n speler soos Cameron Hanekom eintlik die spelpatroon aanvul, eerder as wat 'n spelpatroon 'n speler laat uitstaan. Cameron Hanekom is 'n speler wat ongelooflik sterk hardloop. Ons weet hy's baie bolyf, het ons nou nogal verwys na die spelers is geweldig baie sterk. Hy trek nooit minder as 2 verdedigers in nie. Wat beteken dat aan die buitekant waar jy vinnige vleuels het jy daai ekstra man oor wat nodig is baie keer. As jy vinnige bal kan bewerkstellig, dan het jy 'n overlap, soos hulle dan nou sê. Vir my is Cameron Hanekom die een ding wat ek dink op die stadium regtig by hom 'n blok is juist daai kwesbaarheid van die beserings. Ons weet hy kry en is injury prone, is die Engelse gesegde. Ek dink dit sit tog nog so bietjie in die gedagtes in die agterkop. En ek dink as hy daaroor kan kom, gaan dit 'n baie taai stryd wees vir wie gekies gaan word. Wiese of Hanekom, want ek dink daar is iets in Hanekom wat Rassie dink hier is 'n speler vir die toekoms waaruit ek 30 plus toetse kan kry. En met Wiese wat daar is, bring dit die beste uit Hanekom uit, want Hanekom voel ek moet vir Wiese lig. So daai kompetisie tussen die individue, veral tussen hulle twee, is dis 'n mondwater kompetisie tussen die twee. En ek dink Rassie sit met 'n geweldige kopseer in die sin van vervlaks as Cameron seer kry, het ek 'n Wiese, maar Hanekom bring iets anders na die wedstryd. En ek dink dis waar die geheim lê in iemand se Hanekom, soos Hanekom. Ek sê nie dit is die geval hoekom ons dalk nie die volle 100% Hanekom sien nie, maar ek dink tog die beserings is maar so 'n bietjie in die agterkop. Ek dink nie dis 'n wendige keuse van dat hulle twee teen mekaar kompeteer nie. Ek dink hulle twee speel twee verskillende wedstryde en die Springbokke gaan verskillende wedstrydplanne hê. Soos jy nou gesê het, nie horses for courses nie, maar plans for courses, jy weet. Of plans for horses, ek weet nie. Die punt is net, ons gaan in hierdie span speel met Jasper Wiese, soos 'n 10-pin bowling bal, ons gaan boor almal hardloop, baie fisies, niks kan hom stuit nie, nou so sterk soos 'n bees. Hierdie een gaan ons hardloop om of deur hulle, ons gaan nie oor hulle hardloop nie, dis 'n ander tipe wedstrydplan, dalk bietjie, ek weet nie, ek sê maar net, ek het 'n vermoede, al hierdie diepte is nie net om 1, 2, 3, 4 te hê nie, dit is om 1 en 2, A1 en 2 en B1 en 2, en dan kan ons sê, okay, vandag speel ons hierdie wedstryd, môre speel ons daai wedstryd, vandag gebruik ons hierdie ouens, en ek wonder altyd of die ander ouens weet wat om te verwag. Ek vermoed as hulle nou Dinsdag al die span sien, soos Rassie nou bekend gemaak het, hulle gats, ons gaan teen plan B speel, jy weet wat ook al. Ek dink dis meer 'n kwessie van dit. Maar nou ja, genoeg oor dit. Vinnig oor Eldridge Lou praat, 'n man wat regtig soos Lazarus verhuis het hierso, groot besering gehad het, daar teruggeveg het, nou is hy terug in die Springbokspan en hy's terug in die beginspan. Dit was altyd 'n bietjie van 'n bekommernis geweest, gaan hy heeltyd op die bank sit, gaan hy splinters kry, weet nooit 'n speelkans kry, en hier is sy kans op 7. Dink jy hy's 'n 7? Dink jy hy's dalk 'n 8? Dalk as Cameron afgaan, kan hy dalk oorneem by 8. Iets is dit wat sy beste posisie. Sy beste posisie is 7. Ek dink dis waar hy bietjie losser is. Hy is 'n speler wat baie vinnig by die afbreekpunte kom. As jy 'n agste man het
wat kan optel en self wegbreek, wat ek dink ons het gesien jy het nou verwys na die verskillende spelpyle van die onderskeie agste manne. Ek dink, as jy gaan kyk na waar en saam wie Elrich in die voorspelergroep is dit sy sterkpunt juis vir daai doel. Ek dink wat gebeur met iemand soos Elrich is juis die groter prentjie. Wanneer word daar van jou vereis om 'n 7-flank te wees? Letterlik net by die skram. En ek dink as jy gaan kyk na die dominansie van die Springbok skram, is Daan Heeman het dalk 'n groter sê in terme van waar hy skram as wat Rassie het. Want vir Daan is dit die beginpunt. Dis waar dit begin. Ek het 8 spelers nodig wat skram. En dan wonder ek of daar nie bietjie meer steek in iemand soos Rassie se kommentaar wat sê jy's net daai posisie wanneer dit kom by die skram. En ek dink Elrich Rou is een van daai spelers. Dis interessant ding wat jy nou sê. Hy het ook gisterand gesê Argentinië speel bijvoorbeeld nie 'n 6 oop en 'n blinde kant. Ja, hulle speel links en regs. Dis al. Maak saak watter kant van die veld jy is en die Franse speel blykbaar ook al links en regs. Ja, en natuurlik die slotte ook om. Met 4 en 5 is nie wenig langs, maar hulle ry dalk partykeer maar dan af sê ek dis 'n is baie interessante aspek daar. Een van die verrassings wat ek moet sê, ek het vermoed, ek het 'n voeltjie oorvlieg, kom ons noem dit maar so. Redelike ingeligte vletjie dat Wilco nie van nie te bevliegtig is nie. Sy nie in Spanje, ook nie op die bank nie. Dis 'n interessante een. Ek sien Carlos Saad het nie saam gereis nie. Vermoed hy is dalk 'n ligte beseringkie opgedoen of iets, maar ou soos Zachary Porten word groot gemaak vir groter dinge hier, sal ek dit vir my. Nou, ek stem met jou saam, MW, as jy gaan kyk na die spanne, is Zachary Porten besig om 'n speler te word wat wanneer hulle die spanne gaan uitlees, is sy naam heel waarskynlik een van die eerstes wat uitgelees word, want Daan het ook al gepraat oor sy fisiese attributes wat hy bring na die spel toe, en daar's weer een van daai Engelse woorde, maar as jy hom gaan vergelyk met iemand soos Wilco Louw en hy het nie dieselfde fisiese gelaatstrekking in terme van Wilco Louw het hierdie geweldige groot bene en hy anker vir jou vas. Hy is daai speler wat eenvoudig net as hulle, daar niemand hulle praat ons van die skrams van laag en dan op. En dis wat Zachary Porten ook baie goed doen. Hy's nie so groot fisies nie, maar hy's geweldig sterk. Daar niemand sê op sy skouers en sy kor, sy maagspiere is geweldig sterk. So wanneer hy vir jou laag vat hy vir jou regtig baie laag en dan kom hy onder jou in. En daai ervaring wat hy leer by 'n Wilco Louw natuurlik ook, wat van ander waarde is, wanneer hy ouer word, wanneer hy die eerste speler in keuses is, dink ek onderskat ons die waarde wat ervare spelers om hom ook natuurlik bring, behalwe net sy fisiese spel. So Zachary Porten is een van die spelers wat ek dink hulle voorberei wat op 30+ toetse en van groot waarde vir Suid-Afrikaanse skram en voorry gaan wees. Ja, Gerard Steenekamp op die bank. Nou, ons het gesien, hy is die loskop wat die meeste strafskoppe afgedwing het in die URC of die VRK, maar hy is op die bank. Nou wonder ek hoekom sy ou soos Boan Venter bo hom voorkeur gekry het. Dis 'n interessante skuif vir my daai. Die beginspan. Boan Venter is een van daai spelers wat, as ek nou vir jou sê, relatief onbekend vir ons is as gevolg van die ervaring wat die ander stitte en voorspelers ook bring. So Boan Venter is een van daai spelers wat ek dink daar's iets wat besig is om ontsluit te word in hom. Ek dink as jy gaan kyk na Gerard Steenekamp is weer eens, jy sien nie daai fisiese groot blok van 'n mens, maar die krag wat hy bring. Ek dink persoonlik daar's iets in die tipe wedstryd wat gespeel wil word, wanneer jy weet, 'n Boan Venter en 'n Gerard Steenekamp gaan mekaar vervang en ruil. Ek dink daar word gesê van, ons gaan om die volle 80 minute vir jou so moeilik as moontlik te maak vir ons. Ja, ek dink maar net, weet Gerard Steenekamp is gewoond om saam met Jan Groblaar te speel, byvoorbeeld. Jy weet, dit is jy praat van kohesie, dis dalk 'n beter kombinasie, maar nou ja, dis maar net is net 'n terloopse opmerking. Die groot vraag natuurlik is die manne wat terugkom van beserings af. Eben is daar, Dood is daar, Sia is daar. 'n Hele klomp manne wat lanklaas gespeel het. Nou van almal van hulle is ek die meeste bekommerd oor Lood, want dit lyk vir my hy kan maar net nie deur 'n wedstryd kom sonder om ergens weer 'n besering op te tel. Ek's regtig 'n bietjie bekommerd oor hom. Ja, ek weet nie, ek dink hierdie sal sy laaste kans wees as jy my vra. Dit baie druk op hom. 100%, ek stem met jou saam, en as jy gaan kyk, daar was 'n tyd gewees wat ons almal gesê het, genade, ons het slot op slot, daar's geweldig baie diepte op slot gewees, en ewe skielik sit jy met sleutelbeserings, en manne wat nou begin terugkom, wat weliswaar dan nou, soos jy gesê het, ook geneig is
om beserings te kry. Lotte Jager dink ek definitief is nie net besig om te speel om 'n plek te verseker vir die 2027 Wêreldbeker en hierdie wedstryde natuurlik sal gebruik en benut elke kans wat hy kry nie, maar dit is so te sê, soos jy sê, sy laaste hoera in terme van dit wat hy kan byvoeg op slot. En ek dink dit is een van die bekommernisse vir my ook, is ja, daar kom jonger slotte deur, maar ons sien byvoorbeeld iemand soos Raleigh Norton wat beseer is, wat 'n toekomstige posisie is wat daai kan vul, maar nou beseer is. So ek dink dis 'n bietjie van 'n kopseer veral op die slotte vir iemand soos Rassie, ja. Ja, maar dan vir ek sien nou as Kobus Wiese ook op 'n 5. Ek weet nie of hy op 5 gaan speel en of die 5 beteken hy gaan net lyn staan roep nie. Ja, Eben, groot vraag oor Eben ook, het weer al daai hartverskuddings goed wat hy opgedoen het. Is dit al begin na die einde toe beweeg? Dink hier is 'n 142ste toets. Jy weet, en is eintlik nog betreklik jonk, omdat hy so jonk begin het vir die Springbokke. En ek wonder wat daar die toekoms vir hom in, want die Springbok span sonder Eben Etzebeth is nou maar net nie dieselfde ding nie, is dit? Dit is nie, dit is so half, die twee het sinoniem begin raak. En jy is 100% reg, hy speel dan nou hierdie naweek sy 142ste toets. Daai is ervaring wat enige span sal hulle voortande en hulle twee niere gee om daai tipe ervaring in 'n totale span te hê, wat nog gesê van een speler. Ek het juis interessant so rukkie terug 'n ding gesien waar hy sê hy voel nog jonk, maar sy liggaam dra nou aan al daai toetservaring wat hy al opgedoen het, beserings wat hy gekry het. En dan hoor jy 'n ervare speler soos Eben Etzebeth met 142 toetse onder die belt wat sê die jonger generasie Springbokke inspireer en motiveer en spoor hom aan om so bietjie slimmer te begin speel. En ek dink dis wat ons begin sien van die ervare spelers. Hulle trek en put geweldig baie energie uit die jonger ouens in, soos Paul de Villiers, hulle wat besig is om groot naam te maak. Maar jy as ervare speler moet jou spel nou so begin aanpas sodat jy kan kers vashou by hierdie jonger spelers en dat jy waarde kan toevoeg en bly toevoeg tot die span. Ons het vroeër gepraat van horses for courses en hoe Rassie dink hieroor. Rassie ontleed selfs die oefeninge en gradeer die spelers en dra punte toe tot hulle wanneer daar by oefeninge is en sê hierdie was 'n 6 gewees, daar was 'n 4 gewees, jy moet bietjie lig hierso. So Rassie is 'n meesterbrein wanneer dit kom by spesifieke spelers met spesifieke doele. Eben Etzebeth dink ek se kom ons noem dit die gradiënte van waar hy gekies word, dink ek verander so bietjie want jy wil hom in die span hê. Jy weet die waarde wat hy toevoeg in die ervaring wat hy opgedoen het, maar die tipe speler wat hy is, die leier wat hy is op die veld vir soveel situasies. In 'n wedstryd waar ek weet jy fokus om momentum te bou vir dit wat voor lê, dink ek iemand soos Eben Etzebeth is van onskatbare waarde op die veld, maar net so waardevol langs die veld. Okay, die ander speler wat sy terugkeer maak, hy was nie baie lank af nie, maar Sasha van Burken kom hy so 'n paar dinge oor hom. Nommer 1, Rassie sit hom weer eens langs Kobus Reinagh, hulle sou gewoond om saam mekaar te by die Stormers. Reinagh het net nie vir hulle 'n goeie kombinasie. Hulle werk saam. Ek het nou gehoor Reinagh is een van die sterkste spelers in die span, bla bewering in die gimnasium. Interessante een daai, maar wat die groot vraagteken vir my oor Sasha se spel is sy verspreiding. Hy's briljant met die bal in hand, hy kan baie goed skop en alles, maar wanneer dit by verspreiding kom, dink ek persoonlik Manie Libbok is om een voor. Wat nou met die voet of met die hand is, dink jy hulle het daaraan gewerk? Hy het gesê ook nou, ja, jy mense besef nie hoe baie hulle mekaar help nie. Andre het hom gehelp. Andre is ook self nie eintlik bekend vir ou wat kan uitgee nie, of baie goed is met die uitgee deel, die mense wat nie afslag nie. Ek wil net oor daai, dis vir my 'n bietjie van 'n ding wat uitgesorteer moet word met Sasha om daai aspek van sy spel aan te vul. Ek seker die Tony Brown almal werk baie hard daaraan, maar stem jy saam met my, is daar 'n bietjie van 'n kwessie oor dit miskien? Daar's definitief 'n kwessie daarin vir my. Die ander kwessie wat vir my daarin wegsteek met die twee as skakelpaar. As jy gaan kyk na Kobus Reinagh se sterkpunte, jy het nou verwys, hy's baie sterk en een van die sterker spelers fisies in die Springbokspan. Een van sy ander sterkpunte is sy spoed. Hy is geweldig vinnig om weg te breek en hy hou die oppositie baie aan die raai. Nou, hier is, soos hulle sê, die twee kante van die muntstuk. Kobus Reinagh is vir my een van die beste skramskakels in Suid-Afrika wanneer dit kom by daai wegbreekpunte en onderskep en ons weet hoe baie druk hy sit om vas te vasette op die oppositie ook. Sasha van Burken is 'n speler wat die bal in die hand kan hou. Nou kyk jy na die twee senters wat aan sy binnekant is. Ons spog met geweldig baie goeie senters oor die algemeen. Jy kan weer kies wie, waar en hoe. En Sasha van Burken gaan die beste uit die span uitbring op 'n aanvallende posisie. My ding is net, Sasha wil die bal in die hand hê.
Kobus wil dalk bietjie meer breek om die opposisie in te trek as gevolg van die sterkpunte wat ons het in ons agterspeler. Ek wonder net of daar nie bietjie ten spyte van die feit dat hulle saam speel by die Stormers, die wedstrydplan het ons al soveel keer verwys na hoe dit verskil by 'n Unie teenoor hoe dit verskil by die Springbokke. En ek hoop nie dat daai twee dan teenstrydig gaan wees teen mekaar eerder as wat hulle mekaar gaan komplementeer. Ja, Sasha van Nkomo-Zulu is 'n geweldige intelligente speler. Ons weet, soos jy sê, een van die punte waar Anthony Brown definitief sal werk is juis as gevolg van die sterkpunte in die agterlyn, dat ons werk om die bal in die werk te doen eerder as die speler. Ons weet ook Rassie Erasmus het vir Sasha van Nkomo gesê, jy hoef nie elke keer iets te probeer nie. Speel die bal, speel die spelers in jou buitekant. Ek hoop net dit is daai tipe goeders wat jy leer vroeër eerder as later wat nog pile in jou koker kan sit as aanvallende en baie goed speler het. Ja, dis iets aan te hergou. Interessante aan te opmerking. Dink jy Grant Williams is 'n beter kombinasie miskien met Sasha? Self baie vinnig. Ek wil nou net sê Grant Williams, ons het al hoeveel keer verwys na spelers wat uniek is en iets anders bied. Twee spelers in dieselfde posisie, twee verskillende tipe spelers met soveel ooreenstemmings. Grant Williams dink ek is op die stadium die nommer 1 skramskakel in die stoel dink ek vir die tipe spel wat hy bring, veral as jy kyk na die opposisie. Ek weet nie of hy en Sasha van Nkomo-Zulu dalk die antwoord is tot 'n skakelpaar wat geweldig baie rekords breek om saam te speel nie. Ek weet nie. En die enigste rede hoekom ek sê ek weet nie is as gevolg van die tipe speler wat Sasha van Nkomo is. So vir my is dit 'n effense bekommernis dat Sasha eintlik vrae bring oor die spelers om hom eerder as oor homself. Okay, so ek gaan nou afsluit met hierdie een. Ek gaan vir hierdie vraag vra. Ek gaan nou Rassie se goue reël breek wat hy ons so mooi attent opgemaak het in die perskonferensie. En ek gaan vooruit kyk na die Greatest Rivalry. Wat sou jy graag wou gesien het in hierdie naweek se wedstryd? Ek dink 'n wen is ononderhandelbaar. Ons hou nie van verloor nie. Maar ek dink ons moet nie dink dis onmoontlik nie. Dis die eerste ding. Wat anders sou jy as jy nou teruggevlieg het volgende naweek in Suid-Afrika toe, jy's nou Rassie sit op 'n vliegtuig, jy drink 'n drankie en alles. Wat sou jou tevrede laat voel het en wat sou jou laat bekommerd wees? Nee, teen Argentinië sal ek sê, weet jy wat, kom ons bou daai momentum, kom ons onderskat nie die Argentyne nie, kom ons kyk dan juis na daai wedstryd en ons wen en ons blaas vir Argentinië uit die park uit, juis met die voorskou of die wete dat daar onervare spelers van Argentinië is. Argentinië gebruik hierdie wedstryd om diepte te bewerkstellig. Suid-Afrika het 'n diepte. Ek sê sit die spelers in, maak dit vinnig, maak dit aggressief, maak dit aanvallend. Teken in die eerste 15-20 minute, teken 2-3-3 aan en kry spelers soos Sasha van Nkomo-Zulu jy saam met Kobus Randig en sê speel 'n individuele spel, speel dit wat voor julle is. Kyk die wedstryd, kyk die situasie en geniet dit. Ja, nou weer eens, wat sal jy wil leer? Nou ek probeer die brug bou tussen hierdie toets en die eerste toets. Want daar's nou baie vrae. Jy weet ouens wat beseer was, kohesie, gaan Sia hou, jy weet daai tipe van vrae. As jy nou hierdie prentjie in jou kop begin kry van jy weet wat vir jou weet voor die hakel gaan staan, jy soek 'n bietjie ervaring, maar jy soek 'n bietjie van hierdie impulsiwiteit en hierdie spark noem dit nou maar so. Dink jy byvoorbeeld as 'n ou so Sasha byvoorbeeld hierdie naweek nou nie perform nie. Sê net maar ek neem net as 'n voorbeeld of lood kry weer seer of wat ook al appel hulle fasie vang die een bal na die ander een mis. Nou dis wat ek bedoel. Wat sou jou minimum verwagting wees? Ek weet dit is 'n baie moeilike en baie abstrakte vraag, maar ek wil net sê daar's 'n rede hoekom hulle Argentinië. Daar's 'n rede hoekom hulle die wedstryd speel. Hulle wil iets sien. Wat dink jy wil hulle sien en wat wil hulle nie sien nie? Kom ek stel dit so. As ek jou vraag reg verstaan in terme van soos jy dit nou gestel het, ek dink wat hulle wil sien is dat spelers wat minder wedstrydtyd onder die belt gehad het, nog steeds daai fisiese intensiteit teen 'n span soos Argentinië kan volstaan, want jy weet wat wag vir jou teen Nieu-Seeland. Ek dink dis die eerste ding wat hulle sal wil sien. Spelers soos Siya Kolisi, Eben Etzebeth, dat hulle fiks en reg is en fisies genoeg kan speel. Argentinië bring daai fisiese intensiteit uit jou uit. Ek dink in terme van die groter wedstrydplan, dink ek dit sal vir Rassie hulle ook gebruik of wat ek sal wil sien, sekere spelers soos Elrich Lou vir argument onthaalwe. Is hy op sy beste posisie in daai wedstryd want die intensiteit vereis dit van hom, die tipe wedstryd wat dit kom. Ek dink in terme van leierskap is die vraag lankal beantwoord. Daar's baie senior spelers wat 'n leierskaprol vertolk, maar ek dink ook daar is spelers in waar daar 'n bietjie van 'n vraagteken hou en die woord wat ek bly gebruik is intensiteit. Gaan hierdie spelers teen Argentinië daai fisiese wedstryd, daai stamp en stoot, stampkar rugby kan speel voorlangs
maar ook agterlangs kan aanval met die intensiteit wat vereis teen 'n wedstryd soos Nieu-Seeland. Ek dink Argentinië gaan daarvoor gebruik word. Ja, ek dink jy's 100% reg. Dit gaan 'n vraag, daar's 'n vraagteken oor 'n hele paar spelers. En hulle moet hierdie naweek daai vraagteken of beantwoord of jy weet hulle is of 'n ja of 'n nee. Dis is 'n Boolean ding hierdie. Dis is 'n swart of 'n wit. Hulle moet besluit, hulle kan wys hulle kan of hulle kan nie en dan gaan Rassie weet wat hy moet doen. Dis hoe nou gesê het, dis the last hurrah, the last corral, the last stand, wat ook al ek wil noem vir 'n paar spelers. Ek dink ek stem 100% saam met jou reg. Kom waag vir ons 'n bietjie van 'n voorspelling. Ek dink in Buenos Aires, soos ons nou gesê het, 1993 laas daar verloor. Buenos Aires is 'n baie gunstige veld. Rassie het ook gesê hulle geniet Buenos Aires se kultuur, die mense. Ek gaan 'n telling waag van 21-9 vir die Springbokke. Okay. So minder as 4-3. Ek dink so. Ek dink Argentinië gaan ontwrigtend wees. Argentinië gaan daai tipe aanskoulike rugby wat ons dalk wil hê en wil sien, gaan hulle ontwrig. Ek dink dit gaan 'n voorlangse stryd wees en ek dink die spelers wat Rassie gekies het as groep, as kerngroep, gaan om 'n punt te bewys en dat daar maar 'n bietjie senuwees gaan wees van elke individu om juist te probeer wys dat ons nog steeds reg en goed genoeg is of dalk nie oorgesien moet word vir Nieu-Seeland nie. En ek dink dit mag dalk ook 'n faktor wees, selfs met die senior spelers wat jou probeer kalm hou. Ek dink 21-9 is 'n tipe wedstryd wat jy kan verwag in terme van juist daai ontwrigting wat Argentinië bring. Net 21-9 sê vir my dis 'n armdruk wedstryd. Ek dink dit gaan 'n armdruk wedstryd wees nie. Ek dink dit gaan 'n helter-skelter wedstryd wees. Jy gaan oor en weer, jy gaan soos 'n tenniswedstryd wees, jy my vra. Dan is hulle hier, dan is hulle daar. Ek dink weet die neiging in die afgelope tyd met die nuwe reëls en die allerhande die 50-22s en die contestable skoppe en alles. Die tellings is hoog. Jy weet jy praat van 70-80 wedstryde, punte per wedstryd gemaklik, weet. Ja, wel, hier is nou wel 'n toetswedstryd, kom ons bring dit 'n bietjie af. Ek vermoed dit gaan 'n totale telling van in die 60s wees. Springbokke waarskynlik 40 rig, daar die vroeë 40s miskien en Argentinië by 20 rond. Dis wat ek dink. Ek hou van jou telling. En die een ding ter motivering is, ons weet dat Suid-Afrika het in die Nasies-kampioenskap gewys. Ja, dit was 'n tuisveld voordeel geweest, maar hulle weet hoe om 40 plus punte aan te teken in wedstryde. Dis spelers wat aanvallende spel speel ten spyte van wat die wêreld op die stadium sê. Ek dink dit is 'n slegte telling nie. Ja, sal lekker wees, kan jy indink? Dis sal lekker slaap Saterdag aand, maar as dit net nie, dis net op daai piesangskool gly en ons nie lekker Saterdag aand hê nie. Dis laat in die aand, dis 9:00 Saterdag aand Suid-Afrikaanse tyd. Ek en Harry Jones doen 'n reaksie onmiddellik na daai wedstryd, na die fluitjie geblaas het. So kyk uit vir daai en dit gaan baie laat wees hier na 11, maar nou ja. Is altyd mense wat wakker wil bly om te kyk na wat Harry te sê. So ja, ek sien uit na daai. Hoorie Mike. Ek gaan dit hier kort net baie dankie. Dit was baie lekker soos gewoonlik en dankie dat jy weer vir ons tyd gemaak het. Ek geniet dit verskriklik om met jou te gesels en so voorreg, dankie. Die voorreg is myne en weer baie dankie en ja, kom ons soos jy sê, laat ons hoop die piesangskil is nie dan nou daar. Ja.